Die volgende video wil ek praat en dit is nou Kobus wat gister by my 'n draai gemaak het. Nou Kobus het afgetree. Hy het 'n werk gehad in die Noordwes. En ons het sy pensioen oorgedra na 'n life annuity toe. So hy kry 'n vaste inkomste. So volgens die kwotasies wat ek gedoen het destyds, het Kobus toe nou agtergekom, want ek dink hy het nou sy tweede inkomste of so iets gekry. Kom hy toe net na my toe en hy sê vir my, "Karen, maar ek kry meer geld as wat ons gesê het. Is ek nou so gelukkig of wat is besig om hier te gebeur?" En ek het sommer dadelik geweet wat is die situasie. So as jy deur 'n belastingjaar, ten tye van 'n belastingjaar aftree, dan is dit die moontlikheid dat die volgende gaan gebeur. So terwyl jy 'n salaris verdien het, was jy op 'n kerf en wat SARS doen, hoe die kerf bepaal word, die salaris wat jy kry, word oor daai finansiële jaar gevat en jy betaal belasting volgens daai inkomste. Nou tree jy Augustus of September maand af en niemand tree af met dieselfde inkomste wat hy as 'n salaris gekry het nie. So jou salaris was nou hierbo gewees en nou is jou pensioen hier onder. So hierso is nou 'n tyd wat jy minder pensioen moet betaal vir die res van die jaar. Nou moet SARS 'n balans vind. So in plaas van om sê maar R22 000 se belasting te vat wat veronderstel is om afgetrek te word, nou trek hulle net R11 000 se belasting af, net om jou vir die jaar gelyk te laat breek. So SARS werk daarmee. So vir nou kry jy meer geld tot en met einde Februarie. Maart maand gaan hulle teruggaan na jou normale belasting toe, want dan is daar nie meer 'n average wat van toepassing is omdat dit 'n gemengde inkomste is van hoog en laag nie. Dan is dit net hierdie een inkomste wat van toepassing is. Dan gaan jy met ander woorde minder kry van Februarie maand af, soos wat dit op my kwotasie oorspronklik was, en dan is dit hoe jou inkomste gaan lyk. So moenie mislei word as jy meer geld kry en net stil bly en dink dis wonderlik nie. Ek het al oproepe gehad van kliënte wat Maart maand vir my sê, "Karen, maar nou skielik kry ek R5000 'n maand minder." Ja, jy kry minder want jy het meer gekry net om daai finansiële jaar se belasting te laat gelyk breek. Nou is jy weer op die skaal waar jy moet wees en nou sal jy belasting betaal soos wat dit moet wees. So, moenie mislei wees nie, moenie stil bly nie. Jy kry nie 'n geskenk nie. Niemand van ons kry sommer net R5000 of R10 000 'n maand ekstra inkomste nie. Daar's 'n rede daarvoor. En verstaan dit sodat jy nie begin lewe volgens daai hoër inkomste net om Maart maand met 'n verrassing te sit nie. Baie dankie, julle.